Sisters, baie welkom by vanoggendse erediens. Erediens met die tema, wie se skepping is dit nou weer? Ons dink vanoggend heel eerste aan al die gesinne wat hier hartseer gaan. Ons dink aan Tannie Joey Willemse, aan haar familie, sy is hierdie week, is sy oorlede. En dan vanoggend ook gehoor dat Oom Tjaart Botha is in die nag oorlede. Hy het 'n lang stryd gehad teen kanker. Ons dink ook aan hulle, die wat nie weet nie, Jandrey wat altyd daar agter by die klank help, die jongman, dit is sy oupa, en hulle bly ook by Oom Tjaart en Tannie Elise. Ons dink aan almal van hulle, en bid dat die Here ook by hulle sal wees. Dan ook vanoggend aan die Pretorius gesin, wil ons sê, baie sterkte, Tannie Marie Pretorius het in die week baie skielik, baie ernstig siek geword, en dis daarom met groot blymoedigheid, dat ons vanoggend sê, dit gaan heel wat beter. Ons bid ook vir julle die Here se krag en sy vertroosting ook in hierdie tyd toe. So elkeen wat in hierdie tyd deur 'n moeilike gebeurtenis gaan, wat hartseer beleef, hoe dit ook al mag wees, mag die Here elkeen van julle naby wees. Mag julle omring word deur mense wat julle ontsaglik liefhet en ondersteun. Kom ons sing vanoggend die toetrede lied. Ons sing Gesang 451 vers 1, 2 en 3, Hemelse Vader, ons bring u eer. Al die liedere wat vandag gekies is, sal u ook hoor, is liedere wat op die een of ander wyse hierdie tema aanraak van ons verhouding met die natuur. Thank you.
Heere, onze Heere, hoe wonderbaar is die naam oor die ganse aarde. Hoe glansrijk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Heere, Jesus Christus. Amen. En sisters, dier die wetlere mens wat sonde is. Kom ons toets ons levens aan die wet van die Here en vergewis onszelf niet van hoe skuldig ons allemaal staan teenoor God en teenoor mekaar. Luister naar die wet van die Here volgens Deuteronomium 5. Die Here het gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast mij geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe, of in die aarde onder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God, eis onverdeelde trouw aan mij. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat mij haat. Maar ik betoon mijn liefde tot aan die duisendste geslag van die wat mij lief het en mijn gebooie gehoorzaam. Je mag die naam van Heere jou God niet misbruiken. Nie. Want Heere zal die een wat zijn naam misbruik niet ongestraft laat blij nie. Je moet die Sabbat so deurbring dat je het heilig hou, soos die Heere jou God jou beveel het. 6 dagen moet je werk en alles doen wat je moet. Maar die 7e dag is die Sabbat van Heere jou God. Dan mag je geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees, of jou donkie, of enige dier wat aan jou behoort nie, of die vreemdeling bij jou nie. Verskoning. Zodat je werksmense kan rus soos jy. Jy moet daarin dink dat jy in Egypte een slaaf was en dat die Heere jou God jou deur sy groot kracht en met machtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Heere jou God jou beveel
om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Heere jou God jou beveel het, dan sal jy lang lewe hê en sal het goed gaan met jou in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie, jy mag niemand anders se vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy slaaf, of ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of sy donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons staan skuldig teenoor God en ons medemens. Laat ons ons skuld bely met die sing van Gesang 241, daarvan die tweede en die derde verse, U die kenner van ons harte. En sisters, nou dat ons skuld voor God in ons lied bely het, verseker God se woord ons van sy genade in Efesiërs 2, daarvan die 8ste vers. Julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van God. Kom ons bely ons geloof soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Nou dat ons geloof blyd, laat ons die Heer eer met 'n lofsang. Kom ons sing Gesang 459, die eerste, tweede en derde verse. Ons Vader, alles in die lewe. Thank you.
ons sing soveel keer een lied en so half pad in die lied in raken mens in gedachte of iets trek jou aandag af. Ons het hier die lied nou as een gebed gesing. Kom ons buig die hoofde en ons bid nou hier die lied ook as ons gebed vanochtend. Ons Vader, alles in die lewe het deur u wil tot stand gekom. Die gees het oor die vloed gesweewe. Die aarde is u eiendom. U het lig geskep naas duisternis, naas nag 'n dag wat helder is. Met see en silwer waterstrome, met dal, gebergte en rivier, met stapelwolke, blomme, bome, het u handewerk versier. U het gras geskep, u is die bron van elke ster, die maan, die son. U hande skep die weerligstrale, die donderwolk wat water dra. U bring die storms oor veld en dale en skenk die kalmte ook daarna. U het die diere bly laat juig, die reënboog teen die lug laat buig. Ons dank u Vader vir die goedheid, vir al wat ons van u ontvang, die aardse lewe met sy soetheid, maar ook die pynlikheid daarvan. Ons loof u vir wat heerlik is, selfs in ons smart en duisternis. Amen. Ons verstaan die skepping baie mensgerig. Die mooi of die geleerde woord daarvoor is antropocentries. Anthropos is die Griekse woord vir mens en centries, ons dink ons is die middelpunt van alles. As jy in geheel kyk na die mensdom, dan maak jy die afleiding dat die mens eintlik dink dat alles wat geskaap het, alleen het doel het, in soverre dit ons bevoordeel. Dink mooi aan hoe mense, wanneer daar bijvoorbeeld een spesie in gedrang is, op die rand is van uitwissing, hoe word daar die advertentie geformuleer? Mense sal ook ondink, die advertentie sou daarop focus om te sê, julle hier is een spesie wat nou bedreig word, en is op die rand van uitwissing, terwille van daar die spesie, asseblief leef nou anders. Werk nie. Daar advertentie moet uiteindelik terugkeer na die mens en sê, as daar die spesie uitsterf, moet julle weet, ons lewens gaan daardeur negatief geraak word. Dan is dit asof die mens eers begin reageer. Feit is, in geheel gesien, kan jy nie een ander afleiding maak, as dat ons mensgerig, menscentries, oor hierdie planeet dink nie. Die manier hoe ons die lug besoedel, die oseane, die aarde, die uitwissing van diere, die uitwissing van woude. Maar dit is Godse skepping, dit is nie onse nie. Die Bybel, Godse woord, praat heeltemal anders oor die posisie wat die mens inneem in die skepping, as wat ons klaarblyklik daarvan gemaak het. Lees saam met my uit verskeie gedeeltes uit die Bybel en laat ons vanoggend nadink oor ons verhouding met die natuur en ons verantwoordelikheid en wat het beteken dat die Here ons hier in 'n bepaalde verantwoordelikheid geplaas het. Genesis 1 vers 21. God het die groot seediere geskep en al die ander lewende wesens, waarvan die waters krioel, almal na hulle aard, ook al die voels na hulle aard. En God het gesien, dit is goed. Na alles wat God geskape het, het hy gesê, dit is goed. God het die aarde geskape terwille van God self, in die eerste plek. Nie terwille van die mens nie. Alles wat bestaan is nie terwille van ons nie.
Dit wat bestaan het nie een nut in soverre dit ons bevoordeel nie. God het die aarde vir God self geskapen. Genesis 2 vers 7, die Heere God het toe die mens gevorm uit die stof van die aarde en levensasem in sy neus geblaas, zodat die mens een levende wezen geword het. Die sinspeling tussen Adam en Adama, Adam mens, Adama stof, is toch een herinnering dat ons anders oor onszelf moet denken als dat ons die middelpunt van die heelal is. Ons in wezen, ten diepste, als je ons zou afbreek tot op stoffelijke vlak, deel ons precies diezelfde atomen en elementen als een muggie. Ons wezenlijke samenstelling verskil geensins van de rest van die schepping nie. Ons deel diezelfde bouwblokjes as muggies en vliee. Goed, ook kudus en rooibokke, wat daar een mooier is. Maar dit is wezenlijk waaruit ons bestaan, en dit is net een herinnering. Sê, mens, wie is jij? Genesis 6, ons vergeet soms dat God niet alleen vir Noag en sy gesin gespaar het nie, maar ook van al wat leef, van al die dieren, elke soort voel en dier, moet Noag in die ark kry, dat hulle aan die leven kan blij. Een van die mooiste tekstgedeeltes in die Bijbel, en ek gaan nie die hele gedeelte vanochtend lees nie, ek lig belangrike gedeeltes uit. Heere onze Heere, hoe wonderbaar is die naam oor die hele aarde. En let mooi op, as ek die hemel aanskou, die werk van u vingers, die maan en die sterren, waaraan u een plek gegeet, wat is die mens dan dat u aan hom denk? Die mense kind dat u na hom omsien. U het hom net een bietjie minder gemaakt as die hemelse wese, en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van die hande, u het alles aan hom onderwerp. Heere onze Heere, hoe wonderbaar is u naam oor die hele aarde. Een mens maak een groot fout, as jy Psalm 8 en ook die skeppingsopdracht dat ons oor die aarde moet heers, so verstaan dat God eindelijk sy heelal weggegee het. Hy die aarde weggegee en sê, hier is die aarde nou vir julle. Deurdat ons onszelf verwonder oor die grootheid van God en die grootsheid, die complexiteit en die absolute wonder van die skepping. En as jy denk aan hoe absoluut groot die heelal is, dan bring het jou nie by een punt uit dat jy denk die mens is in die middelpunt van die heelal nie. Dit laat inteendeel die mens besef dat jy eindelijk maar bitter, bitter klein is. In termen van die tyd waarin die heelal bestaan en die aarde is ons maar werkelijk waar net een deelkie stof. Die antwoord op die vraag, wat is die mens dan, impliseer een antwoord. Eindelijk maar niks. Eindelijk maar niks. Het is nie vanweer ons uniekheid of ons belangrikheid dat ons iets genoem kan word nie. Die feit dat God in hierdie stof sy levensasem blaas. En die feit dat God vir ons in hierdie situasie plaas, waar hy sê, ek stel julle aan. Dit is uiteindelijk God wat ons geskapen het, wat ons laat heers. Dit is God wat alles aan ons onderwerp. En het is so hartseer om te dink dat ons hier die opdracht van ons moet oor die aarde heers begin misverstaan het om te dink ons moet die aarde oorheers. Jy mag dalk nou hier sit en dink, wat is die dominee plan vir môre? Ons is al klaar morbied genoeg oor alles wat bestaan. Wat kan ek toch doen? Dit is nie my doel vanoggend nie. Geensins om vanoggend julle morbied te maak of nog slechter te laat voel oor jouself nie. Ek het myself eintlik betrap donderdag aand dat ek wonder, miskien moet ek 'n ander preek maak. Ek is so bang iemand stap vandag uit die kerk uit en sê,
Het was een goede lezing oor die natuur en wat ons ook al van die natuur en die skepping lees. Maar wat het dit nou voor mij beteken? Toe denk ik maar, is dit niet juist het teken van hoe antropocentrisch ons denkt niet? En ik wil die volgende zeggen: als hier die preek vanochtend voor jou hart, kom ek sê het nou sterker, voor jou hart niks beteken nie, is dit ook goed. Want jij is niet die middelpunt van die heelal nie. Soms het die boodskap niet nodig om jou hart op niet te raken in die sin van ek moet lekker voel oor myself nie. Soms het die boodskap nodig om ons bietjie te skud en te sê, maar wat is dit wat jy uitleef in jou leven elke dag? En het jy te midden van die boodskap wat jy ontvang van genade, het jy ook een gerigtheid naar buiten? Kom eens vra onself die vraag af, te midden daarvan, want alles begin bij het bij het bewustzijn dat die aarde Godse is. En door jou te verwonder oor Godse grootheid en goedheid, gebeurt daar iets met jou dat jy bij een punt kan uitkomen van een diepe, diepe respect voor die schepping. Kan toch niet anders. Ons word van kleins af geleer, my kind is niet jou nie, jy moet het baie mooi oppas. Iets wat niet jou nie is, die moet je extra speciaal oppas. Hierdie schepping is niet onze nie, dit is Godse schepping. En ons moet een diepe, diepe respect voor die schepping hebben. Ons lees het baie dikwijls mis, maar kijk net een beetje hoe sterk je boodschap oorkom van een levensethiek, een dagelijkse leven van respect in die schepping. Ons het het net nou gelees en ik wonder wie van jullie dit raak gelees. Die 10 gebooie. Zes daar moet je werken en alles doen wat je moet, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heer jou God. Dan mag je geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter of je man of vrouw wat voor jou werk of jou bees of jou donkie of enige dier van jou, enzovoort. Wie van julle dit raak gelees vanochtend? Hier uitspreid daarom een diep respect voor dieren. Dat dieren ook een centrale plek vind in Godse wet. Met andere woorden, hierdie gaan oor die verbond wat God met mensen heeft. En hoe mensen hulle dieren behandel, verklap hoe hulle verhouding met God lyk. Martin Luther het gesê, ek sal verstaan hoe jouw verhouding met God lyk in die manier hoe jy jou hond behandel. Daar is een diep verbintenis tussen hoe mense Godse liefde verstaan in die verbond en dit uitleef teenoor die skepping rondom ons. Ek het nou dag so spottenderwijs hierna verwijs, een van my gunsteling tekstgedeeltes in die Bijbel. Jy onthou toe ek gesê het, ek het in een slaghuis gewerk, nie op Brits, en toe sê ek vir die eienaar, jy weet, jy kan nie een bees waarmee graan door sy bek toe bind nie. Dit so'n bietjie misbruik vir een studentelewe. Maar denk mooi wat hierin staan. Dit lyk so, vir een oomblik, net so asof sommer net een opmerking is. Die bees is gebruik om op die dorsvloer daar die mele te maal, die hele dag, om in die rond te loop. En dan was daar die gebruik om daar die bees bek toe te bind, dat hy nie van die graan eet dier die dag nie. Maar is het nie mooi nie, dat die woord sê, jy kan nie dit doen nie, die wreedheid, terwyl hier die dier honger is, en hy ruik die kos is hiermee, jy bind sy bek toe, kan toch nie wees nie. Dink net die levensethiek wat ons hieruit kan aflei oor die hele skepping, oor die manier wat ons leef en deel. Dan, waar is die jagters hier vanmorgen? Het is nou wintertijd en hier is het klomp jagters. Hoor hier, Deuteronomium 22. Wanneer jy afkom op een voelnes, in een boom of op die grond, en daar is kleinkies of eiers in die nes, en die wijfies sit daarop, mag jy nie die wijfie saam met die kleinkies vir jou vat nie. Je mag die kleinkies voor jou vat, maar je moet die wijfie laat wegvlieg. Dan zal dit goed gaan met jou en zal je lang leven hee. Voor die kinders, wat betekent hier die tekstgedeelte? Denk mooi aan, voor ons klink het nou vreselijk wreed, je vat nou die klein volkies en je eet hulle nou. Want uit die tijd het hulle van die veld geleef, baie meer as ons. Ons gaan en ons gaan koop een jong hoenderkie daar in die slaghuis en ons denk nie eens daaraan, het is ook maar het. Klein volkie, wat is nou eet nie? Ek wil nou nie hulle eet vanmiddag bederf nie, maar dis in wese wat het beteken.
Hier word die volhoudbare benutting van die natuur uitgebeeld. Met andere woorden, als jij die wijfie zou doodmaak, dan betekent die kijkend zou sterven. En als je die wijfie vat, dan stop je daarmee die volhoudbare benutting van die natuur. Hier is zo'n mooie levensethiek in en sê, en die manier hoe jij die natuur benut, moet je zeker maken dat je respect hebt voor die natuur en het zo gebruikt dat die nageslag nog daaruit voordeel kan put. En als je mooi daaraan denkt, betekent dit die liefdegebod, die liefdesgebod om je naaste lief te hê soos jezelf, impliseer dat je die skepping zo gebruikt dat je liefde ook daardoor teenoor hulle betoon wordt. Ik praat in die week met een jachter in ons gemeente en hij zei voor mij: sy pa het hom geleer, jy kan alleen jag wat je kan gebruiken. Die grootste pak slaan wat hy in sy lewe gekry het, is toe hy iets geskiet het, een voeltjie van een of ander aard, en dit nie gebruik het nie. En dit vraag nog een sterk levensethiek teenoor die jag van dieren wat nie benut kan word nie, wat ons die vleis nie van gebruik nie. Met andere woorden, dat jij in die winter gaan jag, het alles met God te doen. Ons vergeet het soms, maar in die antieke culturen, onder die Bushmans en in Zuid-Amerika, onder daar die inboorlinge, het jy die opvatting gehad dat hulle baie diep respect gehad het vir lewe. Dat hulle het geglo dat elke dier het 'n siel, en as jy die dier geskiet het om te jag, dan sit jy by die dier en jy verduidelik vir hom, baie mooi, hoekom moes jy hom nou jag, en jou gesin het hom nodig, en jy het die hele verduideliking by die dier, oor waarom jy nou hierdie dier moes jag. En een van daardie gesegdes sê een van daardie stamhoofde in Suid-Amerika, en sê hy, dit sal nie wees nie, totdat die laaste boom uitgekap is, die laaste dier geskiet is, en die laaste vis gevang is, dat die mens sal besef, jy kan geld nie eet nie. Dit is een baie diep respect, wat by mense voorkom, wat naby in die natuur leef. Ek is kaam vanochtend om te sê, dat was een tyd in my lewe, dat ek een geweer sou vat, en as iets roer, dan sou ek dit skiet, die windbuks op die plaas. My pa het my sekere reels voorgelê, maar as hy nie gekyk het nie, het jy maar gekyk hoe lyk die voeltjie van naderby. Ek is kaam daaroor vandag. En ek het eerlik waar, elke keer as ek gaan jag het, nooit gedink dat ek die lewe neem van 'n lewende wese nie. Iets wat leef, so hartklop. Jy neem die lewe van daardie dier. Dis 'n enorme ding wat jy doen. Dis 'n enorme mag wat jy in jou hand het. Ek het groot geword op die Springbokvlakte met tienduisende, dalk honderdduisende springbokke wat daar geleef het. Hoeveel springbokke is vandag oor op die Springbokvlakte? Nie een nie. Minder as 100 jaar het jagters die laaste springbok op die Springbokvlakte uitgewis. Die laaste een. Ek stap met my suster Sientjie deur die veld en ek leer vir hom van die natuur, en ek verduidelik nou vir hom, hoekom ons, nou dat ek ouer is, beter verstaan wat ek moes doen toe ek klein was, maar ek verduidelik vir hom, hoe ons respect moet hê teenoor die natuur, en wat kan ons jag en wat nie. Nou verduidelik vir hom, ons is nou hier op hierdie grasvlaktes van ons plaas, en ek verduidelik vir hom, hoe die springbokke so gehardloop, dat het gelyk het soos gras wat so waai, tienduisende springbokke saam in troppe. En ek kan in hierdie oukie se oë sien, ek het sy verbeelding absoluut aangegryp. Hy neem elke woord wat ek sê in. En toe ek so op die hoofpunt van my gesprek is, en ek sê vir my Henko, daai bokke was so volop hier, dat het soos gras so gewaai, dit gelyk soos gras wat so waai. Sy oë helder so op, hy sê, om 10 is. So jy kon net so in hulle inskiet, en dan skiet jy hulle raak. Sak my moed so in my skoene. Maar in daardie kind wees sien ons raak wat groot mense uitgeleef het. Hy is nou amper 'n matriek en hy verstaan meer daarvan vandag. Dit is nie hoe die Here vir ons sê ons die natuur behoort op te pas nie. As ons so praat oor iets wat begin by 'n diepe verwondering oor die grootheid van God en sy almag, die respect vir die skepping, dan kom daar 'n volgende aspek na vore. Wat as jy mooi daaraan dink, eintlik die mees arrogante deel is van antroposentrisme, die mees arrogante deel van ons wat dink ons is die middelpunt van die heelal, en dit kom in op die manier wat ons, die perspektief wat ons het op Jesus en die Heilige Gees.
Lees saam met my uit Kolossense 1 vers 16 tot 20. Dit is een baie lang gedeelte en ek lig enkele gedeeltes uit. God het deur hom, dit is Jesus, alles geskep wat in die hemel en op die aarde is. Alles is deur hom en vir hom geskep. Voor alles was hy al daar en deur hom bly alles in stand. God het besluit om met sy volle wese in hom, dit is Jesus, te woon en deur hom alles met homself te versoen. Deur die bloed van sy seun aan die kruis het hy vrede herstel. Deur hom het hy alles op aarde en in die hemel met homself versoen. Ons praat dikwels oor die werk van Christus, die verlossingswerk van Christus, asof dit net op ons betrekking het. Ons sê baie keer die bloed van Jesus het my vrygespreek. Op die mees engste kan ons eindelijk die opmerking maak en sê, Jesus is my persoonlike verlosser en saligmaker. Word so eindelijk baie keer vereer as die hoogste geloofsuitdrukking wat jy kan maak, nie waar nie? Jesus is my persoonlike verlosser en saligmaker. Dis waar as jy 'n komma daarachter sit. Is vals as jy 'n punt daarachter sit. Is eintlik, as jy mooi denk, as jy dit wil vir jouself toeëien en sê, Jesus het dit ook vir my gedoen, is dit reg. Sit 'n komma daarachter. Maar as jy dit sê met 'n punt en sê, ek is die middelpunt van Jesus se verlossingswerk, is dit bietjie van afgodery eintlik. As jy 'n komma daarachter sit en sê, ja, die bloed van Jesus het my met God versoen, ons het net gesing, Jesus laat my voor God staan en hy spreek my vry. Komma, maar die bloed van Jesus het die heelal, die hemel en die aarde met God versoen. Het jy ooit so oor Jesus se verlossingswerk gedink, dat dit ook 'n impak het op die natuur rondom ons? Eintlik word daardie gedeelte, daar's 'n groot ooreenkoms tussen die Efesiërs en Kolossense, maar in hierdie gedeelte sien jy eintlik die mooi bedoeling daarvan, of die fyn verstaan daarvan mooier na vore kom. God se bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is, onder een hoof te verenig, naamlik onder Christus. Daardie uitdrukking in Grieks, as jy al die kommentare daaroor lees, dan moet dit eintlik so lees, of is dit 'n goeie vertaling in 'n breër sin. Met die sondeval het die doel van die skepping en die doel van mense uit mekaar getorring en uit mekaar gerafel. En dinge het nie meer volgens God se wil geloop nie. En met Jesus se koms na die aarde het hy al die bedoelinge het hy by mekaar gebring sodat God se oorspronklike doel met die skepping en met ons na vore kan kom. Dit het kosmiese implikasies. Dit het 'n aardse implikasie in die hele bestaan wat ons het van Jesus se verlossingswerk. Jesus is my verlosser en saligmaker. Komma. Ook vir alles rondom my. Dit herinner ons ook dat ja, ons leef nog in 'n tyd wat onvervul is. Dit het aangebreek met Jesus se koms, maar met die wederkoms van Jesus sal alles volmaak en volbring wees. En dan lees ons in Romeine hierdie aangrypende woorde. Wie sien met gespanne verwagting uit op die wederkoms van Christus? Ons sal sê, ons as mense. Jy weet, Job, sy vriende kom by hom en dan praat hulle met hom oor God en dan kom Job en sê, o, julle dink julle die wysheid van God gekry. Ek sal die voëls roep om getuies te wees en die visse van die see, die diere van die veld en die berge, hulle weet dat God hulle geskape het. Ons menssentriese manier van dink het ons laat vergeet dat die ganse skepping God se eer besing. Die skepping sien met gespanne verwagting daarna uit dat God sal bekend maak wie sy kinders is. Die skepping is immers nog aan verydeling onderworpe, nie het eie keuse nie, maar omdat God dit daaraan onderwerp het. Daarby het hy die belofte van hoop gegee. Die skepping sal self ook bevry word van sy verslawing aan die verganklikheid, om so tot die vryheid te kom van die heerlikheid waaraan die kinders van God deel sal hê. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. En nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees ontvang het as die eerste gawe van God, ons sug ook. Ons sien daarna uit dat God sal bekend maak dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ek weet vir die kinders is hierdie 'n moeilike gedeelte om te verstaan, maar kom ek sê dit in die mees basiese manier.
Ons allemaal leef in die gebrokenheid. Ons het vanoggend gehoor van ziekte en van dood. Ons sien die skepping, die swaarkry in die skepping. En ons denk is net ons wat bid. Paulus skryf in Romeine dat die hele skepping het die geest van God ontvang. Nie net ons nie. Gaan lees weer Psalm 104. Psalm 104 staan daar dat God se lewensasem elke dag die skepping onderhou. As u u asem terugtrek, sal niks bestaan nie. Staan daar in Psalm 104. En Paulus herinner ons juist in 'n breër terme dat Jesus 'n verlossing vir ons allemaal is en die skepping en dat die Heilige Gees nie net in ons hartjies is nie, maar in die ganse skepping. En in hierdie gedeelte is dit mos daai bekende gedeelte waar Paulus sê, selfs wanneer jy nie woorde het om te sê hoe jy voel nie, hoe swaar jy kry nie, laat die Heilige Gees dit in jou sê en uitroep tot God. En so bid ons saam met die skepping, kom, Here Jesus, kom. Kom en herskep ons, kom en maak ons nuut, kom en maak ons vry. Dis ons gebed. Dat God ons en die skepping, ons bid saam met die skepping, tot niet sal maak, of niet sal maak. Uiteindelik is die tyd te min vandag om te praat oor openbaringse perspektief op die herskepping van hierdie aarde. Ons dink dat die hemel eendag gaan wees, die ou planeet gaan vergaan en ons gaan ergens in die hemel bly. Gaan lees openbaring, gaan lees Paulus se eskatologie, sy verstaan van die eindtyd. Hierdie aarde gaan herskep word. Een van die bekendste teoloë wat oor hierdie saak geskryf het, is Jürgen Moltmann. En nou dag op die ouderdom van 91 het ek hom oor praat hier in Suid-Afrika, en hy het gesê, hierdie aarde is nie iets wat ons kan opvrommel, soos al die papiertjies wat ons het nie. Hierdie aarde is Godse aarde, en ons moet het oppas. Dit is die plek waar ons ewig sal bly, die Nuwe Jerusalem. Alles begin met die tuin, die tuin van Eden. Die metafoor word deurgetrek na die nuwe stad, die nuwe Jerusalem wat uit die hemel uit sal neerdaal. En hier sal ons ewig in die aangesig van God kan woon. Laat ons dit dan alles saamvat en saam bely. God is die middelpunt van die heelal. Nie ek nie. God het nie sy wêreld weggegee toe hy van ons die opdrag gegee het om oor die aarde te heers nie. Vul dit jou nog met verwondering. 'N diep respek vir God en 'n liefde vir God vloei deur in die manier hoe ons leef. Die verlossing wat ons ontvang het in Jesus Christus en die Heilige Gees wat ons ontvang het, herinner ons dat God ons ontsaglik lief het. En dit herinner ons dat hierdie liefde uitkring na die ganse skepping. Ons behoort nou alles in ons vermoë te doen. Al ons invloed te gebruik om alle diere, voëls, insekte, amfibieë, reptiele, visse, wat ook al, op te pas en te beskerm. Om alle plante, woude, berge, dale, riviere, damme, mere en oseane skoon en suiwer, rein te hou. Mense behoort in die manier hoe ons Godse skepping oppas te sien hoe lief ons God het. Dalk vra jy nou, wat kan ek doen in hierdie grootsheid van al die besoedeling ensovoorts? God vra nie van jou om die wêreldse muur te verander nie. Dalk maak jy 'n kind groot wat eendag die minister is van omgewingsake. Jy onderrig dalk 'n kind in jou klas wat eendag aan die hoof sal staan van 'n mynmaatskappy wat besluit te gaan neem met die impak op die skepping. Gebruik jou invloed waar jy ook al is. Wat jy ook al doen in jou werk, in die sosiale media, waar ook al, gebruik jou invloed so sterk as moontlik om 'n verskil te maak en mense tot verantwoording te roep. Maar die belangrikste van alles is het begin by jou en my, daar waar ons leef elke dag. Mors ons water. Gooi ons sommer die olie as ons die kar gediens het in die water in. Gooi ons papiere by die venster uit.
hoe kyk ons daar waar God mij aangestel het, na die natuur? Ten laaste wil ik sê, dit klink nou so of ek impliseer dat julle dit nie reeds doen nie. Wat is daar wat meer vreugde verskaf of as om in Godse natuur te leef? Om dit te beleef, om daarvoor te dank en te eer. So raak vandag opnuut weer bewus, selfs hier in die winter as alles so vaal lyk. Kyk bietjie mooi hoe die patrone verander van die veld. Die voels wat skielik, al die geelbek luisters van daai koue kant van die stad het hierheen getrek. Let fyn op. En dank God dat ons deel kan wees van hierdie wonderlike skepping. Amen. Here onse Here, hoe wonderbaar is U naam oor die ganse aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. As ek U werk aanskou, die werk van die vingers, hoe kan ons dan anders as om U te loof en prys daarvoor? Hemelvader, dankie dat ons mag weet. U het ons geskape, U het vir ons U lewensasem gegee en ons toe nie net so laat los nie. U onderhou ons nog elke dag. Dankie vir die waaigras wat huppel. Dankie vir die briesie wat waai. Dankie Here vir die bome wat nou weer krag vind in hierdie winter. Om wanneer die lente kom op nuut weer lewe te gee. Dankie vir die visse in ons riviere en die oseane. Dankie vir ijsberge ergens by die pole, maar ook die evenaar met die enorme woude wat vir ons weer suurstof teruggee. Here, dankie vir die muggie teen die muur. U het ook vir hom 'n plek gegee. Die walvis in die see. Here, onse Here, hoe wonderbaar is U naam oor die ganse aarde. Gee dat elke mens, elke kind en suigeling U almag sal erken en saam sal jubel. U is ons skepper. U is ons Vader. Dankie dat ons nou in Jesus saam met die ganse skepping vrygemaak is van die verslawing van sonde. Dat U ons losgebreek het uit hierdie gebrokenheid wat 'n noodwendigheid sou wees. En vir ons die kans gee om vry te wees as U kinders. Dankie dat U Heilige Gees ons saam met die skepping laat sing. Kom Here Jesus, kom. Kom en maak alles nuut. Here, ons gee op nuut weer ons lewens aan U oor. Help ons om raak te sien waar ons U skepping verneel. Here, laat ons nie met hande gevou sit nie, maar gee vir ons deur U Gees die inspirasie om alles te doen in ons vermoë om U skepping te eer en op te pas. Vader, dankie dat ons mag weet dat U ons en hierdie skepping oneindig lief het en dat ons altyd U sin sal wees. In Jesus naam, amen. Hoe dan anders as dat ons gesang 464 mee afsluit? Vers 1 sing ons almal saam, vers 2 die vroue, vers 3 die mans, vers 4 almal saam. As die kinders nou wonder waar moet julle sing, al die dogters saam met die vroue en al die seentjies saam met die mans. Kom ons sing saam.
Gemeente, ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.